Ek groet u in die wonderlijke, prachtige, dierbare en kostbare naam van Jezus Christus, ons koning en ons verlosser. Hoe wonderlijk en hoe goed om weer saam met julle te kan wees. Ongeacht die platform wat ons gebruik, net so saam te kan verkeer. Ons mag misschien in ons lichaam fysies afwezig wees van elkaar. Maar in die gees, as kinders van die Here, is ons gekoppel, gebind, saam, en hier die groot en wonderlijke God, wie ons so lief het. En wat anders het ons, na wie anders kan ons gaan, as na Jezus toe? En hier is ons weer eens vandag om met te kom sê, Here, ek loof u. Ek kom aanbid u, ek kom prys u, ek kom dank u, dat u so goed is. Ja, as ons kyk na die Afrikaanse uitsending, is dit 'n week later. As ons kyk na die Sondag uitsending, wat in Engels is, is dit 3 dae later. Maar hier is ons weer. Misschien kyk ons nie allemaal noodwendig op dieselfde tyd, dieselfde dag nie. Maar hoe het ook al mag sy. Tyd staan nie stil. Daarom het ons weer eens die voorreg om vandag te kan kom. En te kan kom buig voor hom. En vir hom te kom sê, Here, ons het u lief. Met 'n ewige liefde. Die koorkie digter sê, en miskien sal van die ouer garde dit onthou, hoe lief het ek Jesus en hy is vir my van sonde maak hy my vreemd. Om te kan verkondig en vir hulle te kan vertel
Jesus leef tot in ewigheid. En dat die naam van die Here vir ons een sterktoring geword het. En dat ons as regverdiges daarin kan hardloop en beskut kan word. U is ons rots, U is ons berggevesting. U en U alleen is waardig, Here. Dankie dan nou dat ons ons harte kan oopmaak, o Heilige Gees, en dat U inspraak sal gee en in die bediening van die woord iemand sy hart sal aanraak, Here, en 'n verandering teweeg sal bring. Kom seën ons nou, terwyl ons U gaan loof en prys, U gaan aanbid, en toelaat dat U woord tot ons harte kom spreek. Ons dank U daarvoor nou, in Jesus wonderlike naam. En daarom kan ek en jy sê, Amen. Die koortjie digter kom dan so. Ek het U hart lief, Here, my swart.
Majesty.
is of jy saam met iemand is. Ek wil hê jy moet dit sien. Heer die groot God. Heer die hele skepping. Klink dit saam hoe groot hy is. Kom geliefdes, sing dit saam met my. Uit volle bors vir 'n lastmaal. Maak my so opgewonde. Ek sal die hele dag sit en sing en sy naam verheerlik en hom groot maak omdat hy so wonderbaarlik goed is vir ons. Geliefdes, ek gaan vra dat julle saam met my gaan blaai na 1 Samuel hoofstuk 17, 1 Samuel hoofstuk 17 en ek wil graag 'n bietjie met jou gesels vandag en ek titel my woord 5 klippies en 'n rots. En wat kan ons tog met dit kom sê. Maar kom ons lees eers die woord van die Here in 1 Samuel hoofstuk 17 en ek gaan lees vanaf vers 40. Welbekende gedeelte in die woord van die Here, 'n verhaal wat ons almal ken, ons het met dit groot geword. Vers 40 kom die woord van die Here en sê: "Daarop neem hy sy staf in sy hand, dis Dawid. En soek vir hom uit die spruit 5 gladde klippe uit en steek dit in sy herderstas wat hy gehad het." Namelijk die slingersak. En met sy slinger in sy hand het hy nader gekom na die Filistyn. Ook die Filistyn het al nader en nader gekom na Dawid en die skilddraer voor hom uit. Toe die Filistyn opkyk en Dawid sien, het hy hom verag, omdat hy 'n seun was, rooierig met 'n mooi voorkoms. En die Filistyn vra vir Dawid: "Is ek 'n hond dat jy met stokke na my toe kom?" En die Filistyn het Dawid vervloek by sy gode. Verder sê die Filistyn vir Dawid: "Kom na my toe dat ek jou vlees aan die voëls van die hemel en die diere van die veld kan gee." Maar Dawid sê vir die Filistyn: "Jy kom na my met 'n swaard en met 'n spies en met 'n lans. Maar ek kom na jou in die naam van die Here van die leerskare, die God van die slagordes van Israel, wat jy uitgedaag het. Vandag sal die Here jou in my hand oorlewer, dat ek jou kan verslaan en jou hoof van jou wegneem en die lyke van die leer van die Filistyne vandag aan die voëls van die hemel en die wilde diere van die aarde kan gee, sodat die hele aarde kan weet dat Israel 'n God het. Dan sal hierdie hele menigte moet erken dat die Here nie deur swaard en deur spies verlos nie, want die stryd behoort aan die Here en hy sal julle in ons hand gee." Wat 'n kragtige gedeelte in die woord van die Here. Luister na hierdie verhaal en weet wat hier gebeur het. Kom ons bid saam voordat ons so 'n bietjie gesels van uit God se woord. Vader, dankie vir u geleese woord. Dankie Here dat ek slegs die instrument in u hand kan wees, die kanaal waardeur u nou kan werk.
Dankie dat ek kan vra, Here, dat dit nie ek sal wees wat spreek nie, maar u. En dit wat u wil hê ons vandag moet hoor. Seën u woord nou, Here, op die tafel van ons harte. En ons dankie daarvoor in Jesus naam. En daarop kan ons als volk van die Here sê, Amen. Ek het reeds gesê, ek wil met jou gesels in die titel van ons woord vir vandag, 5 klippies en 'n rots. Kom ons gesels 'n bietjie oor dit wat die Here vir ons gee. Hier het ons die verhaal van David, wie ons geleer ken het, 'n man na die hart van God. Vir verskeie redes, maar een van die redes is omdat David in sy skuld kon val. David homself kon bekeer van sy verkeerde weë en hy om vergifnis kon smeek en vir die Here vra om hom te vergewe en om hom te was en te reinig en te ontsondig met hysop. Dit weet ons. Alhoewel dit wat ek nou na verwys het eers later van tyd in David se lewe sal plaasvind. Maar ons gaan so 'n bietjie hier en daar gesels. My fokus egter vandag is wel op die 5 klippies. En ek wil graag hê dat ons so 'n bietjie deur die woord van die Here stap en ons kyk dan net 'n bietjie in hierdie moontlikhede van die 5 klippies of klippe soos wat die woord sê, wat kan ons tog moontlik daaruit leer? Sien 'n jong man hier wie absoluut durf en daad gehad het. 'n Jong man wie nie toegelaat het om in dit en in wie hy geglo het en dit waarvoor hy gestaan het, deur enige iemand, het sy of dit 'n koning is of dit 'n klein persoon in gestalte is en of dit 'n reus is nie, het David nie toegelaat dat die God wie hy aanbid, die God wie hy ken, die God in wie se naam en in wie se krag hy die beer en die leeu verslaan het nie, het geweet so sal die Here ook die reus in sy hand gee. En David was absoluut gedetermineerd, geliefdes. Ek het 'n vraag. Hoe gedetermineerd is ek en jy wanneer dit kom by God? Wanneer dit kom by sy woord? Wanneer ek weet dat ek weet dat ek weet weet dat ek weet God sal sy woord gestand doen. En dit is wat David geweet het. Maar kom ons stap en ons kyk en ek wil graag begin met jou om te gesels oor hierdie 5 klippe of klippies wat David opgetel het. Wat kon dit tog sê? Wat het David daarin gelees? Wat sou hierdie gladde klip vir David tog kon beteken in daai oomblik terwyl hy afgestap het in die vallei om hierdie reus te trotseer? Soveel dinge wat intussen gebeur het, maar kom ons kyk en ek sou graag wil hê dat dalk toe David die eerste klip uit sy hand, uit sy tas uitgehaal het, het daar moontlik opgestaan vrees nie. Miskien het hy in daardie oomblik onthou dat dit die God is van Abraham, Isak en Jakob. Dat dit die God is van wie Moses geskryf het en wat gesê het, wees nie bevrees nie vir enige mens nie, want die stryd, die oorwinning behoort aan die Here. Die oordeel behoort aan God. En dalk miskien het die klippie gekyk en dalk die lesse wat ek en jy daaruit kan leer en ek sal op die einde dan sê ook hoe kosbaar hierdie goed by mekaar insteek en wat dit is wat ek en jy kan verstaan. Miskien het hy onthou waar Jesaja geskryf het, miskien was dit en miskien moet ek en jy vandag dit onthou, vrees nie, want ek het jou verlos. Gaan lees dit gerus in Jesaja 43 en ons gaan nie vandag eintlik baie skrifte lees en waarna ek verwys nie, maar gaan kyk wat sê Jesaja 43. Moontlik mag jy sê, Andre, maar dit was dalk nog nie daar gewees ten tye van David toe hy die reus verslaan het nie. Ek wil net hê jy moet hoor. Daar was vele ander plekke waar hy kon gaan kyk het en herinner word het aan wat God se woord sê en dit wat hy opgegroei het en dit wat hy weet. En dalk miskien het hy geweet dat al gaan hy deur diep waters en al gaan hy deur vuur, het hy geweet hy hoef nie te vrees nie, want God is met hom, dit sal hom nie oorweldig nie. Dalk het hy dit onthou. En dalk was dit die
bemoediging wat hy gehad het, en hy het hom versterk in daar die kracht en in daar die wete, dat hy is tot alles in staat deur Christus wat hom die kracht gee. Nie dat David op daar die stadium Christus per se geken het soos ek en jy vandag nie, maar ek wil net jy moet hoor. En dat hy hier die dinge herroep, vrees nie. Hy het ook gehoor toe Josua vir die volk gesê het, vrees nie, wees nie beangst nie, kyk nie angstig rond nie, want ek is die Here jou God. Wees sterk en vol moed. En dit is wat ek glo vandag die woord van die Here vir ons ook wil kom sê, wees sterk en vol moed, vrees nie. Ons kyk na die tweede klip wat hy opgetel het, en miskien het daar oor geskryf gestaan, ek glo. Ja, ek glo Jesus red, en sy bloed was my witter dan sneeuw. Ja, ek glo Jesus red, en sy bloed was my witter dan die sneeuw. Jy sien, dalk miskien het hy vir die volk gesê, het vir die koning gesê, o koning, moenie moed verloor nie, wees nie angstig nie, want weet jy wat, moenie terwille van die reus nou mismoedig word nie, want ek wil vir jou sê, hier die dienskneg sal gaan veg, want ek leef. Ek weet, I believe, ek glo, ek verstaan en ek weet vandag dat my God is God op wie ek kan staat maak. Miskien het hy onthou Josef wat sy woorde onthou, dat daar, toe het gekom het na hom toe, en hy gaan kyk het, in tweede kronieke gaan lees dit, hoofstuk 20, ons weet nie reg wat om te doen nie, maar ons oe is op u Here, ons glo, ek glo. Die eerste klipje, David had die boodskap gekry, vrees nie, want jou geloof is in Christus, jou geloof is in God. Vandag val hier die Filistijn, en hy gaan nie weet wat hom getref het nie, as ek moderne taal kan gebruik. Goliath het nie geweet wat hom gaan tref nie, hy sien hier die sienkie rooierig, sê die woord vir ons, maar mooi van voorkoms. Hy sien God het sy oog op David gehad, dis waarom hy 'n man na God sy hart was. Want David het nie gevrees nie, hy het die beer verskeer, hy het hom verslaan, en die leeuw verskeer, hy het hom verslaan. Al was hy net sy pa se skaapwagter. Net miskien na papa se skape omgesien. Ek weet nie, dalk miskien pastoor, dalk luister jy na die woord, dalk is jy in, aan die hoof van 'n gemeente, ek weet nie. Dan wil ek vandag vir jou kom sê, hou aan, moenie vrees nie, bly aan glo, God is nog steeds in beheer. Pas papa vader, pas net sy skape op. Kyk na hulle, voed hulle met die waarheid. Geef vir hulle dit wat noodsaaklik is. Maak seker dat hulle verstaan en dat hulle weet, omdat God leef, omdat Jesus leef, daarom sien ons kans vir die dag van môre. Ons hoef nie te vrees nie. Ons het net nodig om ons oë op te lig en hemelwaarts te kyk en te weet dat ons God leef. Dalk het hy onthou wat die woord sê, wees sterk en vol moed, wees nie bevrees nie, wees nie beangst nie, moenie mismoedig raak, net omdat jy sien, 'n reus het voor jou opgestaan nie. Jy sien, dit lê in hierdie klein dingetjies in die woord wat het ons moet onthou. Dis wat ek wil hê, jy moet raak sien in hierdie vyf klippe, hierdie klippies. Dit kon nie vreeslik baie groot gewees het nie. Want David sou sekerlik nie na die slagveld toe gegaan het met 'n baksteen nie. Dit was 'n redelike klip, ja, verseker, maar so hanteerbaar. Vandag is daar klippies wat ek en jy kan optel. Vandag is daar bemoediging wat ek en jy kan vat om te weet. En wacht aan die einde, dan sal ons sien en verstaan, en sal die hele boodskap opgesom word om te kan sien, wat is dit wat ons moet weet. Ek is hier vandag weer terug, om jou te kom bemoedig, om vir jou te sê, vrees nie, glo net, God is en bly, 'n waarmaker van sy woord. O, geliefdes, hierdie woord, hierdie beloftes in Godse woord, kom sê net weer eens vir my en jou, dat ons kan bly staan, ons hoef nie te twyfel nie, ons hoef nie te vrees. Mooi sê die vertaalde lied vanuit Engels, omdat hy lief.
Gelees het vrees nie. En in die tweede klippie was die boodskap, ek glo. Ons kom by die derde klip en miskien was daarop geskryf. God is in staat. Is dit nie mooi nie? So kom ons kyk. Vrees nie. Ek glo, God is tot alles in staat. My God kan dit doen. My God, met my God loop ek 'n bendestorm. David sê dit, met my God spring ek bo oor 'n muur. En ek is hier vandag om vir jou te sê, God kan reëse uit jou en my lewe verwyder. Ons het nie nodig om te probeer aantrek nie, want David het probeer om Saul se harnas aan te trek en te gaan gepanser en dit wat die koning dra as hy in die stryd ingaan. Maar ek wil vandag vir jou sê, wanneer ons beklee is met die Here Jesus Christus en wanneer ons die wapenrusting van God aangetrek het, het ek en jy nie nodig om die harnasse van hierdie wêreld aan te trek en te dink dat dit ons sal red en ons sal help nie. Is dit nie kosbaar nie? Onthou wat ek altyd sê, dis nie Christus plus nie, die evangelie. Paulus sê, dis 'n krag tot redding. Ons hoef nie plussies by Christus te kom aansit nie. Kerk van die Here, hoor my. Glo wat die woord sê, onomwonde. En dalk toe hy daai klipje opgetel het, het hy gesê, ek kan nie, maar ek weet my God is in staat. Kan jy vandag sê, ek kan nie, Here, maar ek weet ek is tot alles in staat deur Christus wat my die krag gee. Sadrag, Mesag en Abednego. O koning, of ons God ons gaan red uit hierdie vuur oond, wat ons weet hy kan, sal ons nog steeds nie buig voor dit wat jy uitgevaardig het nie, want ons weet ons verlosser leef, ons weet ons God wie ons dien, ons God wie ons aanbid, is die God van Abraham, Isak en Jakob. Kom kerk van die Here Jesus. Man, ek raak so opgewonde. 5 klippies. Maar 'n kragtige boodskap daarin, wat ek en jy moet verstaan, ons sien die 5 klippies en ons los dit maar daar, maar daar is meer en veel meer om in te verstaan en te weet, dat dit wat God vir ons in sy woord kom sit het, is wat ek en jy moet verstaan, kerk. En dit help ons, dis die dinge wat ons help om te kan deurgaan. Daniël in die leeukuil. O Daniël, vroeg die volgende môre, was jou God in staat om jou te red? Ja, o koning, my God het 'n engel gestuur om die bekke van die leeu te sluit. Jy sien, want ons dien 'n lewende God. Ons dien 'n God wat in staat is om die onmoontlike moontlik te maak. Kom ons hou op om God te onderskat vir wie hy is. O kerk van die Here Jesus, kom ons gaan soek nie dinge, ons gaan soek nie antwoorde op plekke waar ons weet dit nie vir ons gaan kom nie, maar kom ons vat God se woord, kom ons staan daarop, kom ons roep die Here aan. Hy sê roep my aan. In jou verdrukking, roep sy naam. In jou omstandigheid, roep net sy naam. Beweeg aan. Kom ons doen gou hersiening. In die eerste klippie kon David gelees het, vrees nie. In die tweede klippie lees hy, ek glo. In die derde klippie, wat sê, my God is tot alles in staat.
Wat sou hy moontlik in die vierde klippie kon lees? En dit is waarna ek wil hê ons gou moet kyk. In die vierde klippie, omdat hy gelees het, my God is tot alles in staat, kon David ook daar gelees het, ek kan dit doen. Hoekom? Want die Gees van God is beskikbaar. Die Gees van God is teenwoordig. En miskien het hy daar gelees in die hele ding, I know, ek weet ek kan hier die dinge doen, omdat die Gees van God by my is. Onthou David, skryf dit in Psalm 51. In sy boedelied, wanneer hy sê, neem die Heilige Gees nie van hem maar weg nie. David het Heilige Gees geken en verstaan. Hoor jy? God kan dit doen, geliefdes. Moet nie toelaat nie. En dan ons gaan by die getal 5 uitkom. Ons gaan nou daarby uitkom. En ek wil hê jy moet hierdie goed verstaan. Ek wil hê jy moet dit sien. Kyk ons na die begin waar God die hemel en die aarde geskaap het. Sê, en die aarde was woes en leeg. En die Gees van God het oor die waters gesweef. Sy Gees is alomteenwoordig. Sy Gees is daar om ons te lei. Het hy dit nie beloof nie? En David het geweet, ek kan hierdie doen, omdat God se Gees by my is. Daarom kan ek en jy die reëse van hierdie lewe trotseer. Omstandighede wat kom, uitdagings wat kom, kan ek en jy trotseer. Hoor jy? Verstaan jy? Ons sing dit. Jesus kan alles doen, alles doen, alles doen. Jesus kan alles doen, alles doen. Hoekom? Waarom? O, hy is die Alfa, die Omega, die begin. Here, bring lewe vir my. Hy skenk my krag om elke dag die goeie stryd te stry. Ek eer hom vir sy teenwoordigheid. Ek hef my hande op. Die Gees van die Here bring lewe vir my. Vrees nie. Ek glo God kan. Wat doen? My die krag gee deur sy Heilige Gees om die reus te verslaan, om hom in my hand te kan gee en te weet ek het die oorwinning behaal in hom. O, geliefdes, kom ek gou vir jou sê, ek weet nie of dit is nie, maar laat ek jou net kom herinner aan wat Joel geskryf het, waar hy gesê het, ek sal my gees uitstort op alle vlees in die laaste dae. Hy sê en julle seuns en dogters sal profeteer en julle ou mense sal drome droom en die jong manne sal gesigte sien. Dink jy dis onmoontlik? Dink nie so nie. Dink jy dit was net vir daardie tyd? Ek dink nie so nie. God praat nog steeds, God kan dit nog steeds gee. Ja, primêr werk Heilige Gees, verseker, en dit sal ek nooit afmaak en wegpraat nie. Want God se woord is wat ons vandag vat. God se woord is dit wat ons lei en wie met ons praat en wie ons leer. Maar jy sien ek wil jy moet verstaan hoe belangrik dit is dat God altyd in die stryd sal toetree. So dat ons probeer ons dinge in ons eie hande neem. Ons wil hierdie ding veg en ons wil hierdie ding oplos en ons wil mense bekeer en ons wil mense red. Kerk van die Here Jesus, geliefdes, ons is nie geroep om dit te doen nie. Ons is geroep om disippels te maak om hulle te vertel van Jesus. Ons is geroep om die evangelie te verkondig, ons getuienis uit te leef, dat manne en vroue sal sien en hoor dat Jesus Christus is 'n werklikheid. Is dit nie kosbaar nie? Ons kyk na die klippie nommer 5 en hier gaan die dinge 'n bietjie verander. Want jy sien klippie nommer 5 verander.
En klippie nummer 5. Kon David al gelees het, onthou die rots. Vandaar dan ook my titel, 5 klippies en rots. Toe David die boodskap sien, toe onthou hy, dat daar geskrywe is van hier die God wie toegelaat het, dat waters, strome van waters, uit die rots uitgevloei en uitgebars het, om hulle wie in die woestijn was, te kon hulle dorst te kon les, om vir hulle te kon gee dit waarna hulle gesmag het, wil ek vandag vir jou kom sê, hy is die fontein van levende water, en laat toe dat die rots van die eeuwe vandag ook so jou beskutting word, laat toe dat die rots jou kom, om jou dorst te les, om vir jou te gee, want hier die woord wat hy vir ons gegee het, is water wat ons kan drink, levende water wat hy kom gee, wat niemand anders te kan kom gee nie. Jy sien kerk van die Here Jesus, hier kom dit, 5 is die getal van genade. Sy genade is groot en is goed en is oorweldigend oor ons elke liewe dag. Ek en jy moet dit vat, ek en jy moet met dit werk, ek en jy moet dit ons eie maak. Genade op genade op genade. Hy sê vir die apostel Paulus, my genade is vir jou genoeg. Al wat ek en jy hoef te doen is, ons skuil in die rots, ons hart loop daarin en ons vind ons beskutting. Hoor jy? En ek denk toe hy daar die klip uithaal, en hy sien en hy onthou, o, kerk van die Here, is dit die klipie wat hy in sy slingervel ingesit het, en hy het hom gedraai, hy het hom geswing, as ek die Engelse woord skies, so mag gebruik, en hy het hom geslinger, en die woord sê, en daar die klip het sy voorkop getref. Ek wil vir jou sê, vir ons en ons gedagtes, vir David het hy dalk miskien een klipie opgetel, maar ek wil vir jou sê, toe die rots van die eeuwe, die voorkop van Goliath tref, toe kon dit nie anders as om hom grond toe te vat nie, want hy vernietig, hier die rots het die vermoë om te vernietig dit wat in ons pad is, om te verwyder wanneer daar dinge kom wat God nie in ons lewe wil hê nie, wil ek vir jou sê, en dis dieselfde rots wat losgekom het en wat die voete van die beeld van Nebukadneser verwoes het. Hoor jy? Ongeregtigheid en geregtigheid kan nie gemeng word nie. Geloof en ongeloof kan nie gemeng word nie. Die kerk en die wêreld kan nie gemeng word nie. Want die rots kom los en hy verpletter die voete wat daai beeld ophou. En alles het in duie gestort. Hoor jy? Dalk miskien het hy onthou, daar waar Moses gegaan het en gesê het, Here, ek wil u sien, en hy sê, maar jy kan nie my sien nie, want jy sal sterf, en hy sê, ek sal jou in die skeur van die rots verberg, en jy sal my slegs van agteraf kan sien, Moses. Die woord sê vir ons, het was so oorweldigend, dat toe hy van die berg afkom, dat die volk nie eens na hom kom kyk nie, so het sy gesig geblink. Rots van die eeuwe, ek skuil net by u. Kom geliefdes, kom kerk van die Heer Jesus. Skuil net by u. O rots van die eeuwe, ek skuil net by u. En daar die vijfde klippie. Laat die reus tuimel, want jy sien toe hy sy voorkop tref. Hy het dalk miskien 'n klippie gesien. Maar dit was 'n soliede rots wat hom getref het en die reus is verslaan. Ek en jy moet onthou, nommer 1, vrees nie. Nommer 2, glo dat God in staat is. Nommer 3, dat sy gees beweeg daar. Nommer 4, dat die gees van God zweef. Dis by ons om ons te help. En nommer 5, om daar die rots wat water gebring het, levende water, daar die rots waar ek kan skuil, waar ek kan vertoef, waar ek beskut is en waar ek veilig is. Dis die rots. En dis wat ek en jy moet onthou, want in sy genade het hy David sy hart geken en gesien. Ek is hier vandag om vir jou te kom sê,
Wat betekent die 5 klippies voor jou? Daar mag baie ander dinge wees. Voor mij staan hier die uit. Voor mij is hier die kostbaar om dit te kan onthou. Voor baie mense is dit ook misschien net 5 klippies. Maar ik zie die rots. Ik zie die rots bij die ik veilig is. Ik zie die rots bij die ik kan schuil. Ik zie die rots waaruit die water uitgekomen. En daai levende water voedt mijn ziel vandaag nog. Misschien hier die hier. Hier die oomblik. Julle wanneer ek kyk na al die punte wat genoem is. En is dit soms asof ek faal in dit. Julle, ek wil nie vrees nie. Ek wil glo. Julle, ek wil glo en daarom wil ek glo dat U is in staat. U kan. En Here, omdat U kan, kan ek. Want U Heilige Gees is met my. Kom dan nou, O Skepper Gees. Lewendmakende Gees. Kom in al die volheid, kom in al die krag. Lei my in die waarheid en leer my van die seën. Ik hoef niet angstig rond te kijken, nie, ik hoef niet bevreesd te wees nie. Want ek kan samen met David sê, met mijn God loop ik een bende storm, en met mijn God spring ik boer en meer. Want die strijd behoort aan die Here. O, dankie. Dankie, o rots van die eeuw. Dankie dat ek by U kan skuil. Dankie dat ek kan drink van hierdie water en laat my toe om te onthou en te besef dat U genade is vir my so groot en daarom is my vyande verslaan. Omdat ek weet, Jesus leef. O Heer, dankie, dankie, dankie. Kom sê die skrywer van hierdie kostbare lied. O veilig die rots wat so ver is bo kant my siel vol verdriet kan by U toevlug kry. Vol sonde vermoeid so ek nou die rus by net by you.
aarde. Dankie dat ik weet, nummer 1. Ik hoef niet te vriezen, want ik kan bij die rots schuilen. Nummer 2. Dankie dat ik kan gloeien. En omdat ik gloe, schuil ik bij die rots. Vader, dank je dat in die derde plek weet ik, u kan. U is in staat om enige iets te kan doen. En daarom weet ik, is ik veilig als ik bij die rots en in die rots schuil. En nummer 4, Heere, omdat al hier die dingen voor je genoemd gebeur en moeilijk is, kan ik gaan in hier. En die feit dat die Gees met mij zal wees. Dat in mij leidt, dat in mij leert, dat in mij onderricht. Dat die Gees mij nooit zal verlaten. Heere, dankie in die vijfde plek vir die rots wat levende water voortbring en soveel in die woestijn en hier die droog geteisterde land van ons hulle dors kan kom wees. O Heere Jesus, dankie. Ek skuil net by u. Wetende dat Jezus kan alles doen. Want hij is die Alfa en die Omega. Die begin en die einde. Dank je Heere, dat ons kan zien voor die dag van morgen. Zal je woord op die tafel van ons hart te kom zien? Ook in die week wat voorleg, Heere, dat ons sterk zal staan en ons vertrouwen in die zal zijn. Dank je dat ons dit kan kom vragen in Jezus' naam. Amen.
Mag die genade van ons Here Jesus Christus, die liefde van God, ons Vader, en die troostvolle gemeenskap van met Heilige Geest geliefdes, so met elkeen van ons bly, totdat Jesus weer kom. En daarop kan ons sê, Amen. Shalom, wees geseend, bly geseend, en Maranatha. Thank you.